Maar baie ryklik seën. Daar's Loos. Steek jou hand goed sien, daar's hy. Daar's hy. Daar's hy. Nou ou Loos, hy is so bekend hier by ons gewees. En vir die van julle wat hom nie ken nie, daar's niemand wat die koortjie kan sing. Dit is so lekker om die Here te dien soos Loos. As ek raak, as jy hom kies met sy kop, hy stem saam met my. Ek wil vir jy sê, weet nie wat is Loos, dit is lekker om die Here te sing, maar ek ook sommer lekker. So kom ons staan net op, weet jy wat ons? Kom stap net vir iemand en sê vir iemand ek is bly jy sien. Sê vir iemand ek is bly. Ek weet jy het hom op haar laas jaar gesien, ek weet jy is nou baie bly. So ons inluisteraars, baie welkom ons hier laas jaar laas gesien, maar baie welkom ons inluisteraars ook. Stap nou so met mekaar. Stap na mekaar, sê vir iemand ek baie bly jy sien. Dis reg, dankie Linda, dis reg. Daar sê seker dat iemand die baie welkom het dan. Daar sê, stap nou dat iemand is, geef iemand een drukkie en sê vir my wat, ek is bly jy sê. Hallo Jan, baie welkom, hallo my seun, welkom, hallo my kind, daar sê, hallo my seun, welkom, dan iemand sê, hallo my boete, hallo my, dan nie welkom, hallo my sussie, daar sê, kan ek die gerust, daar sê, ek my grootje, hallo my kind, dan sê, baie welkom, elke keer, baie welkom voor jy het daar sê polies, baie welkom, my kind, Sê gou vir die persoon langs jou, die Here is lief vir jou. Okay. En dan draai jy om en sê vir my bede. Kom, ek het nog niemand dit gesien nie. Sê ek weet die Here is lief vir my. Prys die Here. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n mooi
kosbare, lieflike, wonderlike, Godgegewe Sondagoggend. Baie dankie dat ons vanmôre kan sê, die Here is ons krag en die Here is ons psalm, geloof sy die naam van die Here. Kom en word verheerlik in ons binne. Kom en ontvang al die eer, die lof en die dank van ons harte. Here, ons bid u seën af oor ons diens vanmôre, bid u seën af op die woord, bid u seën af op elke besoeker vanmôre. Here, dat hierdie môre 'n geseënde môre sal wees vir elke huis en vir elke individu en dat u mooi naam verheerlik. Kom en word verheerlik in ons binne om Jesus wille. Amen. Prys die. Daar sê, my broer en suster, nou ons gaan sing. Loos, kom hier na my. Kom hier na my. Nou kyk, julle sal nou nie. Wie van julle ken verloos nog? Wie van julle ken verloos? Steek gou julle hande. Nou Loos was hier gewees en toe verhuis hy nou Kaap toe. Vir wat 'n ramp. Die moes hier gebly, man. Nou kyk, daar's nie iemand wat is lekker studeer om die Here te soos Loos om kan sing. Ek het in my 71 jaar nog nie so iets gesien nie, ja. En jy stem saam. Ons moet ewe. Ja, okay. Right. Nou ouens, daar's niemand wat nie lekker redeneer kan nie soos Loos om kan sing. Nou Loos, jy vat hom vir ons, vat hom op see. Okay. Right. Dit wat jy wil. Okay, kom ek hier. Prys dit. Ouens, dis so lekker om die Here te dien. Dis reg. Loos, as ek net hoor op die mikrofoon, jy net my so sien dat ons net sien of hy reg is dan. Dit was toets op net daar so. Toets op. Daar sien ek woord so op ek wil nie meer gehoor want Loos is hier reg met hom. Kan jy nog die woorde onthou? Dit is in die naam van Jesus. Ek wil net vanaf dit gee. Ek wil sê hoekom vir my dit is so lekker om hier te doen. Jy weet, in Amerika is daar een van die rykste, van die 10 rykste manne, sy naam is Warren Buffett. Jy weet, hy was 11 jaar oud toe hy sy eerste aandeel koop. Jy weet, en daarna word ek vir hom gevra, is daar iets wat jy oor spyt is? Hy sê spyt, hy het nie vroeg begin aandele koop nie. Verstaan jy wat ek wil sê? Hy spyt, hy het nie vroeg begin aandele koop nie. Hy was 11 jaar oud toe hy sy eerste aandeel koop. Wat ek vir wil sê vanmôre, ek was 20 jaar oud toe ek die Here in my lewe aangeneem het. Vandag is ek deur genade van die Here 57 jaar oud. Ek wil vir julle sê ek nog nooit spyt kry. Amen. As jy begeerte is om terug te kyk in die wêreld nie. En daar is niks vir my nie. Halleluja. Daarom hierdie koortjie, dit is vir my so lekker. Hier, ek ken jy welkom, ek is blij om dit te ontmoet. Prys die Here. En of jy sal die laaste keer wees het is vertrou die Here. Amen. Prys die Here. Nou, ken of die beat. Jy gaan ons met die beat Dan wil ek ook sê, hoe sê moet dit? Ons gaan met die beat leer, ek kom verloor. Okay. Dan wil ek ook sê, daar is 'n gedeelte wat sê, dit is so lekker om die Here te dien. En dit is lekker as 'n hospitaal is. Het is lekker as die paemente moet betaal is nie. Maar wanneer die geld is nie, dan is dit mos so zwaar. As die kinders so ongehoorsaam is, dan is dit so zwaar. Maar weet jy wanneer het zwaar is, dat wanneer ek en u ongehoorsaam raak aan God se woord. Prys die Here. Ik heb nog geen team, maar wat dat is zo lekker om de Here te dienen. Ja, dat is zo lekker om die Here te dienen. Dat is zo lekker. Dat is zo lekker om die Here te dienen. Dat is zo lekker. Om die Here te dienen. Maar het is zo zwaar om jouw lasten te dragen. Ja, dat is zo zwaar om jouw lasten te dragen.
Maar dat is zo lekker om de jaren te zien. Ja, dat is zo lekker om de jaren te zien. Ja, dat is zo lekker om de jaren te zien. Ja, dat is zo lekker om de jaren te zien. Ja, dat is zo lekker. Oh, lekker om de jaren te zien. Oh ja, dat is zo lekker. Right, ons gaan vanaand sing jou weer. Halleluja, so julle mag nie vanaand mis nie. Vanaand is net 'n lieflike sangmusiek aan ons gaan net sing. Ons gaan nie preek nie, ons gaan sing en eet en luister. En jy kan saam oefen vanmiddag. Dit is so lekker om die Here te dien. Dankie Louis, baie Here, kom ons aan. Oh,
Heer, lofoffer, prys my wonderlike naam, halleluja, prys die Here. Gaan die musiekdepartement om julle net vir ons, net 'n ietempie bring, net iets mooi speel vir ons, Tommy, ja, prys die Here, dis reg, daar sê, hulle gaan vir ons 'n item bring, terwyl hulle gereed maak. Ek wil vanmôre vir elkeen van u sê baie welkom. Welkom Loos, nou jou vroukie nou nie is, baie welkom saam met hom, dankie dat jy hom gebring het, hoog, waardeer dit. As jy gebied so langs, ek bly jy het my gebring. En as jy die ander een wil reg help, sê dankie dat ek jou kom bring. Okay, dan sê baie welkom. Mag die Here julle baie ryklik seën. Ons weet, môre is ons weer terug na normaal toe, dan is die ou dinge verby, die vakansies is by, die geld is ook vir, dat is alles klaar, die vakansie is klaar en die geld is klaar. Maar het begin het nuwe jaar, maar prys die Here, mag die Here, u baie ryklik seën, u wat weer terug in laaste dienste, hier is Renette, die net, was ek baie bly, ons kuier het, aan elkeen van die loose wat weer terug gaan, is daar ander mense wat moet ry, weer terug gaan, baie dankie dat jy vir ons kom kuier het, mag die Here sê, maar u mag die vanaand se diens mis nie. Vanaand gaan ons lekker sing, ons gaan vanaand net sing, ons gaan nie vanaand preek, ons gaan vanaand al die eer en lof aan die Here bring, lieflike sang, musiek vanaand, u mag dit nie mis, u temme vanaand, u mag dit nie mis nie, prys die Here, baie dankie.
gaan. Jy wat deur omstandighede gaan, wat sê Here, ek kan nie meer nie. Ek het 'n situasie in jou liggaam, in jou familie, en wat dit jou finansies, wat dit ook al mag wees. Vanmôre sê Here, ek het nodig dat die Gees van die Here my weer optel. Ek het nodig dat die Here my weer aanraak. Ek het nodig dat die Here my raak sien, dat die Here vir my voorsien, liewe stormgejaagde siel. Ek wil vanmôre vir jou sê, die Here gee om vir jou. Hy gee ag op jou vanmôre. Ek wil jy met vanmôre in die geloof saam met my staan. Jou 2 hande uitsteek, sê Here, laat dit waai oor my, laat die Gees van God aan my sweep over my soul, sweep spiritte. En as jy vanmôre dit bedoel, dan staan jy saam met my, sê Here, hier is ek vanmôre. Laat die Gees van God aan waai oor my, prys vir julle. Oh yes. Maak dit die gebed van jou hart en met ek staan. Sê Here, hier staan ek vanmôre. U ken my situasie, U ken my storm, U ken my pyn, U ken my seer, U ken my behoefte. Here, laat waai oor my, laat die kragtige hand van die Here oor my waai. Dankie Here. Oh my beste. Oh yes, dankie Here, U doen dit nou. Dankie Here vir 'n aanraking vanmôre. Dankie vir genesing. Dankie vir voorsiening. Oh yes, Lord, come Touching Jesus is all that matters.
And your life will never be the same again. Ek wil vanmôre vir jou sê wat jy nodig het vanmôre. Is 'n aanraking van die Here vir die strale wat vloei vanmôre. Hier is mense wat vanmôre sê, weet jy wat? Ek wil vanmôre sê, weet jy wat kan ek doen? Jy kan die sitplekke neem. Ek wil vanmôre terwyl jy speel. My broer, suster, God is nog in die wonderwerke besigheid. Hy verander nog omstandighede en situasies. Hy gee nog ag op jou vanmôre. Weet jy wat? Ek wil vanmôre vir jou sê, God kan glo. 'n Aanraking van die Here in jou situasie en jou omstandighede. My broeders is hier agter sê, weet jy wat? Vanmôre is 'n omdraai môre in julle situasie. Vanmôre hoor die woord van die Here, ek het ag gegee. Ek het julle trane gesien, ek het julle gebed gehoor. Kyk, ek gee ag op julle in hierdie môre, sê die Here. Vanmôre wil ek sê, my broer, suster, daar's 'n omgee môre vanmôre. Daar's 'n deurbraak môre vanmôre. Ek wil vanmôre vir jou sê, as jy wil, die Here wil, my sussie hier sê, my sussie, vanmôre wil ek vir jou sê, die Here vanmôre 'n afspraak met jou in hierdie plek gehad vanmôre, om vir jou te sê, luister, ek het ag gegee op jou. Ek het jou trane gesien, ek het jou gebed gehoor. Kyk vanmôre, kyk nie meer terug nie. Kyk, ek gaan dit nie maak vir jou. Jy sal weet dat ek my hand aan jou uitdruk en ek jou gebed gehoor. Ek het jou trane gesien. Here, dankie vanmôre. Dat ons môre ons hand voor suster kan hê. Here, dat U hierdie bande breek, ketting breek. Dat hy môre uitgaan met die weet. Die Here daar raak gesien. Die Here daar stil gestaan, raak gevat en Here, dankie vir 'n deurbraak in Jesus naam. In Jesus naam, prys hy die lieflike naam. Halleluja. Oh Lord, my God. My God. My God. My broer en suster. Ek sê weer, ek kan nie diens uitreg nie. Maar ek voel vanmôre, daar's mense, ek wil net daai kwotjie kry, dat weet julle, that you Jesus is all that matters. And your life will never be the same again. That you Jesus is all that matters. Ek wil vanmôre weet nie wat gaan ek doen vanmôre. Liewe inluisteraar, verdra ons vanmôre, waar jy ook al mag wees. Ek wil vanmôre sê, as jy nie geloof waar jy ook al mag wees, ek wil sê, wat die Gees van die Here is, daar gebeur iets. Waar die Gees van die Here werk, daar gebeur iets. Ek wil ons inluisteraar sê, waar jy ook al mag wees, waar jy ook al mag ingeskakel is, wil ek vanmôre sê, in die geloof vanmôre, jou omstandighede is ook by die Here bekend. Jou situasie is deur, sê pastoor, ek wens ek kan vanmôre in Ellisras gewees het. Ek wens ek kan in die diens gewees het, maar jy is vanmôre ingeskakel. Mag die Here jou seën, mag die Here jou aanraak, jou situasie, jou omstandighede verander, so wat die Here het vanmôre in hierdie plek doen. Prys sy lieflike naam, luister nou mooi. Terwyl jy hierdie koortjie sing, gaan ek vanmôre vir jy sê, my broer, suster, ek gaan weer vanmôre iets doen. As jy terwyl jy vir ons gaan speel en hier gaan sing, as jy vanmôre God kan glo vir 'n deurbraak, that Jesus is all that matters. Ek gaan die woord van die Here gebed verander sake en omstandighede. As jy God kan glo vanmôre vir 'n deurbraak, vir 'n genesing, vir 'n voorsiening, vir 'n oorwinning in jou lewe en jou omstandighede, dan staan jy op vanmôre en sê, Here, ek kom vat dit in die geloof. Ons manifesteer vanmôre. Jy staan op vanmôre en jy kom en jy vat jou hande. Ek gaan die woord van die Here hier oop hou vir jou. Ek gaan so oop hou vir jou. Jy kom sê, Here, dis my môre. Ek kom vat vanmôre my oorwinning, my redding, my genesing, my verlossing, my kinders, 'n deurbrake. Luister mooi, as jy die geloof môre kom, sing dit saam en kom vanmôre. Ek gaan my hand so, prys sy lieflike, dankie my vrou, dankie julle sing dit. En Jesus, vat dit suster, in Jesus naam, die begeerte van jou hart, in Jesus naam. Ouers, die begeerte van jou hart, dankie Here, die vrou, in Jesus naam. Dankie Here, ek prys U. Dankie Here vir my suster Maria. Dankie Here, Jesus. And your life will never be the same again. Oh, prys die Here. Halleluja. Dankie Here vir die magtige deurbraak. Oh, prys die Here. Ek dankie Here vir dit. In Jesus naam. Halleluja. Dankie Here. Dankie vir sy. Dankie Here. Dankie Here. Dankie vir dit vanmôre. In die naam van Here. Dankie Here vir sy woord vanmôre. In Jesus naam. Jesus sien dit nou. In Jesus naam. Kom Johan. In die naam van Jesus. Dankie Here Jesus. Oh, prys die Here. Dankie my oom. Almal sê Johnny. In die naam van Jesus môre. Dankie Here. By hierdie môre is dit antwoord. Sy gebegeerte van sy hand. In Jesus naam. Oh, my dankie my sussie Here. Dankie, ek ken die arme geënte en verlang. In
die Here af vir jou vandag. Die Here sê hy sien jou en hy sien jou hartseer wat jy het en hy weet net hy kan dit vir jou gesond maak. Jy moet net kom en vir hom sê, Here, hier is ek. Ek wil dit hê. Ek is deur daardie selfde probleme. En een aand toe sit ek op die plaas, soos my vinger alleen, en ek sê, Here, voorsien U vir my wat weer 'n vrou. En weet jy wat? Binne 6 weke het die Here vir my daardie vrou gegee. En ons is getroud. En ons is nou 20 jaar getroud. So die Here wat vir jou onmoontlik lyk, ek weet jy's nie vandag se kind nie. Ek was ook 53 toe my vrou oorlede is. Maar ek sê vir jou vandag, die Here kan en hy gaan en hy wil vir jou weer 'n vrou voorsien. En ek loof en ek prys hom daarvoor. Jy moet dit net vat en jy moet dit glo vir vanmôre. Dat binne 'n paar weke gaan jy wat hier kom staan en sê, hier's die nuwe vrou wat ek het. Ek loof en ek prys die Here. My broer en suster, baie dankie my musiekdepartement, baie dankie vir my hier gedra. Dankie ou Ben, baie dankie. Mighty God, prys die Here, terwyl jy weet die boodskap op die skerm kry. Sy Leon slabbert, hy vra dat 'n persoon met vir hom bid. Hy's 'n lang afstand drywer. Nou hy soek 'n beter werk en moet baie belangrike besluite neem. Leon slabbert. My broer en suster, daar is nou 'n lang afstand bestuurder, bestuurder dat nou daar Leon slabbert. Dat nou ingeskakel is in ons diens waar ek ook al mag wees, Leon. En die Here voorsien, ook vir ons voorsien om te weet. U weet, vir ons luisteraars, waarom, want ek weet nie waar Leon is, waar jy ook al mag wees, terwyl jy geskakel is vanmôre, liewe luisteraar, waar jy ook al geskakel is, jy het die voorreg gehad, dan vanmôre saam met ons jou hand op die woord te lê. Maar ek wil nie geloof my hand op die woord lê, vir elke luisteraar wat vanmôre begeerte, sy of in haar hart het, Hemelse Vader, Here, ek wil vir hom in haar intree, Here, U het geluister en het gesien wat die ons hart begeerte is, Here, waar hy ook al mag wees, wat sy omstandighede mag wees, wat sy situasie mag wees, ek weet, die Here voorsien nog, die Here onderneem nog, die Here genees nog, die Here red nog, ek bid Here vir magtige goddelike deurbraak, nou, ook vir Leon en elke inluisteraar, in die kosbare naam van Jesus, ons sê, U so dankie daarvoor, om Jesus wille, amen. Prys die Here, my broer en suster, ek gaan net hier oor na die ander mikrofoon toe, die mikrofoon as hy wat gepap word. Baie dankie, ek vat so hierdie mikrofoon, baie dankie. Mag die Here U baie ryk seën. My broer en suster, ek wil vanmôre vir U noem, en liewe inluisteraar, ons boodskap vanmôre is almal is genooi en vanmôre was almal genooi na aanraking van die Here. Ek het nie daaraan gedink nie, ek dink nou daaraan. U was genooi om hierdie gedeelte waaroor ek het die Bybel is toevallig oop terwyl jy daar gewees het, op hierdie gedeelte wat daar op die skerm is. So u was genooi en het gekom en hulle is weg met oorwinning, genesing, redding, verlossing, voorsiening. Ek wil vanmôre sê, hierdie môre is jou môre vir 'n deurbraak, vir 'n voorsiening, vir onderneming. Ek wil vanmôre sê, steek jou hand op in die geloof en sê, Here, ek dank U vir 'n magtige voorsiening, 'n wonderlike deurbraak, 'n antwoord, Here, my kinders, my gesin, my familie, my finansies, my werk. Ek dank U, Here, vir 'n deurbraak môre, vir elke inluisteraar, vir elke een wat hier is môre. Ons staan ons steek ons hande op, Here, sê dankie dat U hoor en antwoord. Ontvang nou al die eer en die lof en die dank vir ons, terwyl ons hande opsteek, Here, wil ons sê dankie dat U gehoor en geantwoord en voorsien het en ons eer en prys ook vir ons inluisteraars in Jesus naam. Amen. Prys sy lieflike naam. Halleluja. Ja. Mag die Here U seën. My broer en suster,
Ek wil jy moet kyk na daardie gedeelte vanmôre. Lukas die 14de hoofstuk. Die 15de versie. Ek weet nie of my suster by die skerm gesit het nie, kyk net by die skerm daar sit. Ek dink as jy op die skerm, dan kan ons dit van die skerm af lees, as my suster net vir my kyk daar. Lukas die 14de hoofstuk, die suster het op die skerm gesit gehad vir ons daar, as ons dit kry, lees ons van die skerm af, kan jy saam met my dit van die skerm aflees, anders gaan ons dit, kyk maar net daar so, terwyl jy blaai dan, as jy so aan die blaai, as my suster, Hy's net na die prentjie. hy's net na die prentjie, ja, net na die prentjie, net na die, suster, maar Lukas die 14de hoofstuk, die 15de versie, ek wil jy moet mooi luister vanmôre, wat sê die woord van die Here. En toe een van die, wat saam aan tafel was, dit hoor, sê vir hom, salig is hy wat brood eet in die koninkryk van God. Maar hy antwoord hom, 'n sekere man het 'n groot maaltyd gegee en baie mense uitgenooi. En op die uur van die maaltyd het hy sy diensknegte uitgestuur om vir die genooides sê, kom, want alles is nou gereed. En hulle het almal 'n paar begin verontskuldig. Eerste een, hoor dit sê. Die eerste een het vir hom gesê, ek het 'n stuk grond gekoop en ek moet dit noodsaaklik uitgaan om daarna te kyk. Ek vra u, verskoon my tog. En 'n ander een het gesê, ek het 5 paar osse gekoop en gaan hulle probeer. Ek vra u, verskoon my tog. En 'n ander een het gesê, ek het 'n vrou getrou en daarom kan ek nie kom nie. En daardie diensknegt het gekom en die dinge aan sy heer vertel. Toe het hy die eienaar van die huis kwaad geword en vir sy diensknegte gesê, gaan gou uit in die strate en die gangkies van die stad en bring die armes en die vermindes en die kreuples en die blindes hier in. En die diensknegt het gesê, meneer, wat u beveel het is gedoen en daar is nog plek. Toe sê die heer vir die diensknegt, gaan uit op die paaie en na die landings en dwing hulle om in te kom, sodat my huis kan vol word. Want ek sê vir julle, dat die een wat daardie manne wat genooi is, dat die een van daardie manne wat genooi is, my maaltyd sal smaak nie. Tot sover. My liewe broeder en suster, vanmôre wil ek u uitnooi en sê, kom ons dien die meester. Hy alleen is trou, hy verlos die sondaar, hy verlos ook jou. Ek nooi uit, kom ons dien die Here, kom ons gaan 'n nuwe jaar in hierdie jare sê, jy met my God spring ek oor 'n muur, met my God loop ek 'n bendestrop. Ek gaan vanmôre sê, my broers, ons het oorgang van 'n ou jaar in 'n nuwe jaar, 'n onbekende jaar, onbekende omstandighede, die wêreld is deurmekaar, maar daar's een oplossing, daar's 'n groot feesmaal berei vir die kinders van die Here. Ek wil vir u sê, oh, when I get there, how happy I'll be. Oh, my home is in heaven, just waiting for me. Ek sê, kind van God, daar's 'n plek wat vir ons voorberei is. Die Here het gesê, ek gaan om vir julle 'n plek te berei. En as ek gegaan het, kom ek weer terug en sal julle neem dat julle ook kan weet waar ek is. Ek sê, ek gaan nie agterbly nie. Ek wil nie agterbly nie. Ek sal nie agterbly nie. Oh, ek wil nie uitnooi, kom ons dien die Here met in gees en in waarheid. Ek wil vir julle sê, dit het tyd geword. Los jou nonsens. Pastoor, is dit nou kanseltaal? Ek weet nou nie of dit nou regte kanseltaal is, dan klim ek gou af. Los jou nonsens. Dien die Here. Maar jy sien, ons is nie meer bereid om af te gee, want ons wil 'n vriend van die wêreld, maar ook 'n vriend van die Here wees. Vanmôre wil ek vir sê, jy het 'n keuse vanmôre. Neem jou besluit vanmôre en sê, Here, ek gaan daardie feesmaal. My broer en suster, die Bybel sê, hoor wat sê die Bybel? Hy sê, die Here het vir julle berei, 'n plek berei, wat julle nie weet nie, jy ken nie eens nie, jy het nog nie gesien het nie. Hy sê, wat die oog nog nie gesien het, wat by die hart nog nie opgekom het nie, het die Here weggeberg vir sy kinders. Ek wil vanmôre vir jou sê, my broer en suster, gaan jy saam, gaan hemel toe. Ek wil u nooi vanmôre,
Ek wil vir julle sê, daar's 'n feesmaal gewees. As ek kyk na daai pragtige prentjie wat Linda vir ons opgesit het, ek wil vir julle sê, almal lyk gelukkig. Dis 'n lieflike feesmaal. Almal is genooi na die groot feesmaal van God. Ek wil vanmôre vir julle sê, ek nooi jou vanmôre ook uit, my broer en suster. Ek nooi u uit. Kom ons kyk vanmôre. Luister mooi. Ons verskil oor baie dinge. Ons kan oor baie dinge verskil. Ons kan oor baie dinge nie saamstem nie. Maar een ding moet ons erken, die koms van die Here is voor die deur. Een ding moet ons sê, die tekens rondom ons verklaar, en ek wil vanmôre hier sê, hierdie man stuur sy mense uit, en hy sê, kom, want alles is nou gereed. Hulle word uitgestuur, en hierdie manne kom by die mense, luister, jy's genooi, jy's 'n spesiale gas. Jy's spesiaal genooi. Jy moet kom, en vanmôre, luister ek mooi, en ek kyk hier, en hy sê, en hulle almal verskoon, en die een kom sê, luister, weet ek is besig om 'n stuk grond te ploeg. Ek wil vanmôre vir jou sê, as die aardse dinge meer belangrik is as die Here, het jy 'n probleem. Kan ek dit stadig sê? As die aardse dinge vir jou meer belangriker is as jou hemelse tuiste, ek wil vanmôre vir jou sê, jy kan vanmôre hier uitstap, jy kan jou asem uitblaas. Luister, ons het gister 'n man begrawe, 82 jaar oud. Vanmôre wil ek vir jou sê, hy het sy lewe gehad, die nuwe jaar, net voor die nuwe jaar het hy gesterf. Ek het hom gister begrawe, my broers, ek wil vanmôre vir jou sê, jy en ek kan dan die volgende lees. Woensdag begrawe ek weer 'n vroukie, 60 jaar oud. Vanmôre wil ek vir julle sê, iewerster is daar 'n eindstreep vir jou en vir my. En wat gaan die einde wees? Gaan jy vanmôre sê, ek is gereed. Ek wil weet, ek is gereed as die Here kom. Ek wil vanmôre sê, ek is so opgewonde. Die ou kon sê, when I get there, how happy I'll be. Vanmôre wil ek vir jou bemoedig vanmôre. Kom ons dien die Here. Hy alleen verlos die sondaar. Hy verlos ook jou. Ek wil sê, kom ons dien die Meester. Kom ons dien die Here. Kom ons kyk vanmôre. Ek sê, ek wil gereed wees vir daardie groot feesmaal. Halleluja. Waar ons die Here gaan prys en gaan eer. Ek wil vanmôre sê, die mooiste orkeste, die mooiste sang en die mooiste musiek. Ek wil vir u sê, die hemel plek wat die Bybel beskryf, wat die mens nog nie gesien het en die hart nog nie opgekom het nie. Nou dink ons dan wel lekker kerk gehou in my lewe. Ons sou ook lekker kerk hier. Maar ek wil vir u sê, dis nog nie naaste by. Daarom wil ek u bemoedig vanmôre. Ek nooi jou uit vanmôre. Kom ons kom gereed. 'n Vroukie stuur gister vir my 'n e-mailadres. En sy sê vir my, pastoor, ek is 40 jaar oud en ek kan dit nie meer verstaan. Die Here sê, ek moet my laat doop. Sy sê, kan jy my nie een dag doop? Sommer die week ook. Sy sê, wat moet by die Here uitkom, jy die doopwater. Liewe inluisteraar, ek wil môre vir sê, die doop moet nog weer vir mense 'n werklikheid word. Sy behoort nie aan 'n Pinksterkerk nie, maar die Gees van die Here het met hierdie vroukie gepraat. Ek sê, pastoor, ek het nodig om gedoop te word. Ek voel my gees, ek kan nie meer uitstel, ek is 40 jaar oud, maar ek moet die Here gehoorsaam wees. Ek wil vanmôre vir julle sê, luister mooi, daar's 'n uitnodiging aan jou vanmôre. Halleluja. Kom ons dien die Meester. Hy alleen is trou. Hy verlos die sondaar. Hy verlos ook jou. Halleluja. Ek wil vanmôre sê, kom ons dien die Meester. Kom ons dien die Here. Vanmôre nooi ek jou uit vanmôre. Luister, die feesmaal is gereed. Die hemel is gereed. Luister, die wêreld is deurmekaar. Maar een ding weet ek, as hy kom op die volke, ja, hy gaan kom op die volke, ja, dit is seker. Elke menslike oog gaan hom sien. Ek wil sê, and when I get there, how happy I'll be. Prys die Here. Ek wil vanmôre sê, ek is opgewonde vir die hemel, want die hemel is 'n voorbereide plek vir voorbereide mense. Vanmôre wil ek sê, kry klaar om vas te kyk teen die storms en die omstandighede van hierdie wêreld. Tel jou hoof op en sê, met my God spring ek oor 'n muur, met my God loop ek 'n bendes terug. Ek wil vanmôre sê, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Ek het lus om die Here te dien, lus om die naam van die Here groot te maak, lus om te sê, my God is in staat om my deur te dra. Halleluja. Kom on, want alles is nou gereed. My boodskap aan jou vanmôre is, alles is gereed. Die wêreld steek ons rondom ons verklaar.
Ons kyk vas in hierdie dinge van die wêreld, dan is dit Israel, dan is dit Amerika, dan is dit Irak, en dan is dit Iran, en al hierdie goeders. Maar soos, wat gaan gebeur? Ek moet môre sê, kry jou oë op die Here. Die feesmaal is nou gereed. Pastoor, wanneer gaan Amerika en Irak in mekaar inspring? Ek wil môre sê, wat gaan dit jou aanvolg, jy die Here? Kry jou saak met die Here reg. Kry jou saak met God in orde. Jy's 'n nuwe jaar, 'n nuwe dag, 'n nuwe, by Tannie praat ek die waarheid vanmôre. Ek wil vanmôre vir julle sê, kinders van die Here, kom ons kry klaar met nitty-gritty goeders. Want die feesmaal is gereed. O, die ou koortjie sê, nie meer baie lank, dan gaan ons Jesus sien en kroon hom as koning van die groot heelal. Ek wil vanmôre vir julle sê, hallelujah. Oh, and when I get there, how happy I'll be. Ek wil sê, wees gereed, die koms van die Here is voor die deur. Kom ons dien die Here, kom ons kry mekaar. Sê vir jou man, sê vir jou vrou, weet jy wat? Kom ons kry klaar met die dinge wat verby is. Die 2019 is verby, dis 2020, 'n nuwe jaar, 'n nuwe lewe, 'n nuwe begeerte, 'n nuwe verlange, 'n nuwe begeerte om die Here te dien in gees en in waarheid. Halleluja. Hy sê, kom nou, want alles is nou gereed. My boodskap aan jou vanmôre is, kom nou, maak reg, wees gereed, alles is gereed. Die koms van die Here is voor die deur. Miskien begrawe ek een van julle of julle my dalk een van die dag. Maar dan wil ek jy moet weet, oh, what a day that will be. When by Jesus I shall see, look upon his face, the one who saved me by his grace. Hoor wat sê, ek wil klaar maak. Kom nou, want alles is nou gereed. 21ste versie. Toe die eienaar van die huis kwaad geword en vir die diensknegte gesê, luister nou mooi, gaan nou uit in die strate en die gangetjies van die stad en bring die armes, die vermindes en die krepeles en die blindes. Hoor mooi, my God is nie verleë oor jou of oor my, of nie, hy is nie verleë oor ons, is verleë oor hom. Wat wil ek vir u probeer sê? My God red van die uiterste tot die uiterste. Hier sê hy, bring die krepeles, bring die lammes, bring die sondaar. Ek wil vanmôre sê, luister vir hom wat wil kom. Daar's 'n uitnodiging na die feesmaal. Luister mooi, hierdie genooides het gesê wat, ag nee, ek is te besig. Ek wil sê die mense is vandag te besig met werksplanne en besigheidsplanne en luister, ek beplan dit en ek beplan dit en ek het op dit in voor dit. Luister, kry vir 'n slag jou prioriteite reg en sê die Here kom eers in my lewe. My beplanning is eers met die Here. Ek wil vanmôre vir jou uitnooi vanmôre. Ek sê, Here, die feesmaal is gereed. Ek en my huis, ons gaan die Here dien. Ek en my familie, ons gaan die Here dien. Ek en my kerk, ons gaan die Here dien. Ek wil vanmôre julle uitnooi. Kom ons dien die Meester. Halleluja. Hy alleen is trou. Hy verlos die sondaar. Hy verlos op jou kos jou aangeklap in die huis van die Here. Prys die Here. Gaan nou en nooi julle. 22ste versie. Meneer, wat u beveel het is gedoen en daar's nog plek. Ek sluit af. My broer en suster, daar's nog plek vir jou ook. Daar's nog plek vir my ook. Maar daar's 'n besluit vanmôre wat geneem moet word. Luister mooi, jy's genooi, maar ek het 'n verskoning. Jy's genooi, maar luister, ek moet nog eers 'n stuk grond te werk. Jy's genooi, maar luister, ek het 'n vrou getrou. Jy's genooi, maar luister, ek is besig om my beeste bymekaar te kry. Ek is besig. Ons is te besig. Ek sluit af. Ons is te besig met die tydelike dinge. Maar as 'n boodskap vanmôre, die feesmaal is gereël. En luister wat gebeur toe. Hy gaan nooit toe al hierdie krepeles en mintes en oues wat ons afskryf. Pastoor, daai ou dronklap, hy sal dit doodmaak. Pastoor, daai ou, ag nee, luister mooi. Ek wil vanmôre vir jou sê, moenie dat hy voor jou ingaan. Wees gereed. Die Heiland roep jou. Hy's hier, hy gaan hier verby. By jou en by my verby. Vanmôre wil ek afsluit. Ek wil vanmôre sê, die feesmaal is gereed. Die Here Jesus roep jou vanmôre, sê my seun, my dogter, ek roep jou vanmôre. As jy wil, ek wil vanmôre. Ek is gereed om jou te ontvang.
die feesmaal van my God is gereed, om vir jou te sê, kom in my seun, kom in my dogter. Kan ek jou vanmôre kom uitnooi? Kan ek jou vanmôre sê, luister my broer, my suster Vloei, kan ek jou vanmôre kom nooi? En sê Vloei, ek nooi jou na die bruilof van die Lam. Ek nooi jou, my broer, my suster, Dani, ek nooi jou vanmôre. Kom na die feesmaal. Elton, ek nooi jou vanmôre. Johnny, ek nooi jou vanmôre. Kom ons gaan na die feesmaal. Ek nooi jou vanmôre spesiaal. Vanmôre wil ek hier staan, ek wil afsluit. Spesiale uitnodiging van die Here vir jou en vir my. Kom ons maak gereed. Ek nooi jou vanmôre. As jy die uitnodiging aanvaar, staan saam met my op jou voete. As jy vanmôre sê, Here, ek is genooi, ek het baie verskonings gehad, ek het baie situasies gehad, maar vanmôre vat ek hierdie situasie en ek skuif dit eenkant, ek sê, hier is ek, Here. Ek neem die uitnodiging aan na die bruilof van die Lam. Here, ek kom vanmôre. En ek sê, hier is ek, Here, ek wil sit aan die tafel van die Here. Ek wil sê, Here, ek het gereed, ek het die uitnodiging aanvaar. Ek sê, my Meiland, ek kom, hier is ek kom na die bruilof van die Lam. Here, ek dank U vir 'n uitnodiging vanmôre, vir ons inluisteraars vanmôre. Ek wil bid, Here, vir hom en haar wat vanmôre ook inluister, dat hy en sy kan sê, Here, vanmôre vat ek die uitnodiging. Ek sê, hier is ek, Here, ek vat vanmôre die uitnodiging wat U sê, my seun, my dogter, gee my jou hart, gee my jou lewe, gee my jou omstandighede. Kom na my toe, kom na my bruilof, die bruilof van oorwinning, want wie gaan saam na die bruilof van die Lam, sê die koortjie dat dit vanmôre ook sê, gaan jy saam vanmôre. Hemelse Vader, terwyl ons op ons voete staan, terwyl ons inluisteraars vanmôre saam met ons inluister, Here, wil ek vanmôre bid vir elkeen wat in sy of haar hart begeerd het te sê, Here, ek gaan saam na die bruilof van die Lam. Ek is uitgenooi vanmôre. Here, U het my uitgenooi deur die prediking van U woord. Here, ek neem die uitnodiging aan vanmôre. Ek wil sê, hier is ek, Here, ek kom vanmôre met al my omstandighede, met al my situasie. Here, hier het siekes, blindes en dowes gekom. Here, U het hulle, die man het hulle aanvaar en gesê, dankie dat julle gekom het. Vanmôre wil ek sê, dankie Here vir elke broer, elke suster wat vanmôre besluit in sy of in haar hart neem en sê, Here, ek kom vanmôre na die uitnodiging en sê, hier is ek, Here, ek neem die uitnodiging wat die woord sê, my seun, my dogter, gee my jou hart, gee my jou lewe. Ek kom, Here, hier is ons vanmôre in die kosbare naam van Jesus en ons dankie daarvoor. Amen. Kom ons op jou koortjie saam, prys sy wonderlike naam. Ek nooi jou saam. Liewe inluisteraar, ek nooi jou saam na die bruilof van hom. Nooi jou saam na die ewige hemelheerlikheid. Prys sy lieflike naam. Prys sy wonderlike. Nog een ou koortjie sing ons saam en dan gaan ons afsluit. Daarna gaan ons die afkondigings van die week vir u doen. Nog een ou lieflike ou koortjie tot eer van sy liefde. Is jy gereed vanmôre? Voel jy gereed vanmôre? Is jy opgetel? Is jy opgetel vanmôre? Prys sy wonderlike naam. Halleluja. Anders is jy reg vanmôre. Prys die Here. Halleluja. Lekker om een ou koortjie, daar sê.
My home is in heaven just waiting for me. And when I get there, how happy I'll be. Praise the Lord. Sing that to song. Just waiting for me. Dankie dat ons hierdie uitnodiging aanvaar. 'n Uitnodiging, Here, om hierdie jaar in te gaan met die wete en die wete die Here is ons krag en ons psalme. Ek bid, Here, vir elke familie, vir elke huisin wat vanmôre sê, Here, ons neem die uitnodiging om die Here te dien, 'n uitnodiging om by die Here te skuil, 'n uitnodiging om die Here se wil te doen. Ek bid, Here, vir elke gesin, vir elke familie, Here, waar ons hierdie jaar uitgaan, hierdie jaar ingaan, Here, met die seën van die Here oor ons. Ek bid vir elke inluisteraar ook, Here, dat die seën van die Here sal rus op elkeen. Here, ons het 'n besluit vanmôre geneem. Ons gaan hierdie jaar in, ons neem die uitnodiging en sê, Here, ons gaan die meester dien, ons gaan die Here dien in gees en waarheid. Laat die liefde van die Here, die vrede van die Here met elke gesin en elke familie wees. Here, ons bid die seën van die Here ons inluisteraar, waar ons nou afgaan van die lig af, Here. Want ek bid dit vir elke familie, elke huisgesin, dat die seën van die Here ook op hulle sal rus op Jesus wille. Amen.